die reeds 1500 kinders, wat nou net nou, kom ons luister, ons paar kinders wat ons hier na julle toe was, julle moet kinders kan inneem. Skool sê, maar ons is klaar vir ons idee, ons het kyk by jou faciliteite. Jy kan nie net 1500 man, jy kan 2400 man.